Ons groet u in die naam van hom wat ons geskep het, onze pottebakker, wat saam met ons ook op die aarde geloop het, Jesus Christus, deur die Heilige Gees wat ons bekrachtig. Amen. Ons tekstgedeelte kom in die Evangelie van Matteus, hoofdstuk 9, vanaf vers 35 tot hoofdstuk 10, vers 15. Ons lees net hoofdstuk 9, vanaf vers 35 tot 38. Die ou vertaling, die oes en die arbeiders, vers 35. En Jesus het by al die stede, die dorpe rondgegaan, en in hulle synagoges geleer, en die evangelie van die koninkryk verkondig, en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, so skape wat geen herder het nie. Toe sê hy vir sy disciples, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur. Hoe kyk Jesus na ons? Kyk hy na ons hier op aarde vanuit 'n hoë hemel, miskien 'n hemeltroon so ver, en sien hy die blou planeet? Piet Midler se lied is wel bekend, God is watching us from a distance. Die gemeenskap vir wie Matteus skryf, was 'n Joods-Christelike gemeenskap. Hulle het Jesus gevolg, maar hulle het hulle na hulle self gekyk en herken as Jode wat hierdie verskil het en wat hulle anders gemaak het, was dat hulle die ware Messias herken en gevolg het. Hoe ons na onsself kyk is uiters belangrik. Anders gestel, identiteit maak saak. Want jy sien, ons identiteit bepaal ons lewens. Identiteit, so ook vir die Joodse Christene, kan ook gevaarlik wees. Lewensgevaarlik. En daarom is het belangrik hoe ons identiteit gevorm word. En dan in besonder, hoe ons geloof ons identiteit vorm. Die boodskap van Matteus Evangelie is eenvoudig. Jesus, die Messias, is die bron van ons nieuwe identiteit. En daarom vir die gemeenskap, Jesus en sy verhouding met sy 12 disciples is vormend vir hulle. En dus rigtinggewend. Daarom wil ons vanochtend uit die geleese gedeelte net 3 punte uitlig. Rigtingswysers, wat ook tot 'n mate vir ons kan rigting gee vandag, as ons worstel met die vraag, hoe kyk God na ons? En hoe moet ons na onsself kyk? In die eerste plek, ons lees, en vooral vers 36, Jesus het na die skare gekyk en hy het gesien en die Bybel sê, hy het hulle innig jammer gevoel. Jesus word gedryf deur sy passie vir mense. Dis waaroor dit gaan. Hy sien die skare, maar sy maag draai oor hulle omstandighede. Hy is nie maar kleerblind nie. Hy kyk nie maar net vir ons vanaf 'n afstand af nie. Hy kyk nie bloot na die hele wêreld nie, hy sien ons in ons omstandighede. Hy sien jou. En daarom, wanneer die volk dit hoor, die gemeenskap van Matteus, dan besef hulle, as hulle onder sekere omstandighede swaar trek, hy sien dit raak. Hy noem dit by die naam, en sy hande reik uit met deernis. Vandag, maak dit saak wat ons omstandighede is. Ja, ons kan sê, swart lewens maak saak. Maar so ook vroue se lewens wat daagliks bedreig word deur intimate partner violence, deur
geslagsgebaseerde geweld, kinders wie se lewens in gevaar is. Hy sien en hy noem dit by die naam. Sy maag draai om in sy liefde vir jou. Jou lewe maak saak. In die tweede plek, hy verwag dieselfde deernis van sy disippels. Ons sien vanaf vers hoofstuk 2, hoe dat hy sy disippels uitstuur met dieselfde opdrag. Sy disippels, die mense wat hy geroep het om saam met hom te loop, moet soos hy word. Dus wanneer God na sy disippels kyk, en Matteus se gemeenskap, ons vandag, waar jy ook al luister, dan is Godse standaard nie bloot om 'n kerkmens te word nie. God wil hê ons moet in liefde uitreik na mekaar. Hy stuur ons uit om tussen mense te beweeg, om te gaan met mense, mense gesond te maak, liefde te gaan doen, liefde te leef, liefde te wees. Hy kyk na sy volgelinge en meet hulle aan die liefde wat ons deel, vrylik, sonder voorwaardes, tussen gewone mense. Dis hoe die Christelike gemeenskap lyk. Laastens, in die derde plek, Matteus wil vir die gemeente en die gemeenskap sê, ja, ons staan in 'n tradisie, en vir God is dit belangrik dat ons in die eerste plek na ons onmiddellike familie en mense uitreik. Hy sê, gaan na die verlore skape van die huis van Israel. Ons moet ons wortels koester. Ons moet ons mense lief hê. Maar geliefdes, die rykwyte van ons gemeenskap, ons Christelike gemeenskap, van Jesus se gemeenskap, eindig nie by ons mense nie. Dis koninkrykswyd. Ja, ons kyk na ons wortels en ons waardeer ons wortels en ons word geroep om in die eerste plek uit te reik na ons mense, maar die liefdeskring van Jesus is wyeer. Dit mag nou prioriteit wees, maar uiteindelik, ja, maak almal saak. Uiteindelik maak hulle saak wat selfs nie deel is van ons kring nie. Uiteindelik reik God uit na die wêreld in liefde. Daar is 'n weierkring. En daarom het die geloofsgemeenskap besef dat alhoewel hulle wortels in die Joodse tradisie en die kultuur lê, roep God hulle ook vir 'n weierroeping. Ons sluit af. Ons kyk na onsself vandag en wonder ook, hoe kyk God na ons? Ons miskien voel soos daar die skaap sonder 'n herder, miskien moeg, benoud, miskien voel ons asof ons nie soms asem kry nie. Maar God kyk na ons deur Jesus se oë in liefde. Hy sien jou raak. Hy gaan en beweeg tussen ons. Hy ken ons by ons naam. Hy ken ons, omdat hy is lief vir ons. Amen. Here, vanmôre dan, dank ons U dat U ons by die naam ken. Dat U na ons kyk, Here, nie maar net vanaf 'n afstand nie, maar dat U tussen ons kom beweeg en ons omstandighede ken. En die name van ons omstandighede. Daar is soms rasisme, daar is soms die onsekerheid oor COVID-19, daar is soms die onsekerheid oor 'n geliefde, daar is soms die onsekerheid, Here, selfs oor geslagsgebaseerde geweld, waar vroue uitgebuit word, iemand wat hulle gedink het, hulle kan vertrou, seer gemaak word. Ek ken ons omstandighede. Dankie, Here, dat U na ons uitreik as ons herder. Dankie dat U ons uitstuur om na ander uit te reik en U liefde uit te dra. Gebruik ons, Here, sodat ons soos U na die wêreld kan kyk, na onsself kan kyk. Amen.